Ons staan hier by ons busstasie. Hier oorkant ons hotel of ons hostel, moet ek eens sê. Sien julle daai gebou daar? Ons bly daar. Dit is nie so bad hier nie. Dit is nou nie Upper East Side nie, maar dit is cool. Dit is erg nie killer bad hier nie. Ek is reg vir die fietsry vandag. Gaan lekker wees dit. En ek het my nuwe skoene aan. Hopelijk gaan ek nie my voete te veel laat bloei nie. Anyway, ons sal wel sien. Ek was business op pad. Dit is Harlem. So ja, as almal weet hoe lyk Harlem, dis hoe Harlem lyk. Dit is nie te super dodge nie. Dit is so erg nie. Nee. Dis maar jou average New York street. Bietjie meer gangster, is normaal, maar okay. Maar dit is. Ons is nou nog steeds aan 116th Street, ons het net deur 'n park gestap. Ons loop nou in Columbia University vas voor ons. Dis 'n biblioteek daar. Op die subway. Ons is nou op pad na Ywes toe en iemand het in die lug geskryf met 'n vliegtuig. Ek dink ons staan welcome home. Dink lyk dit vir jou soos welcome home of wat? Ja, ek dink dit is wel. Okay, ons is op die bus. Ons is op pad na die fietsplek toe in Central Park. Ons het daarom alles papiere uitgeprint, so ja. Dis die bus like binne. Ons was op die verkeerde bus gewees. So, nou gaan ons maar die subway vat. Gaan bietjie vinniger gaan. En ja, dit is nogals lekker warm vandag, maar nie so warm soos gister nie. Gister was killer. Okay, ons is uiteindelik by Columbus Circle, na ons so soveel keer moes oorklim en transfer, want hulle bou op die subway. So dis Columbus Circle. Ja, dis 'n circle met 'n fountain in die middel. En ja, daar's die subway waar vandaan ons net gekom het. En ja, dit is mooi so. Hier staan bike rental, maar ek weet nie wat dieselfde mense is nie. So ja, ons sal nou uitvind. Okay, ons het fietsen gekry. So ons chill nou so 'n bietjie hierso. Okay. So ons gaan nou. Ons het soos 'n arend gesien. Ons het soos 'n valk, wel, die arend nie gesien toe vang hy 'n duif. Soos hier in die park, dit was flippin awesome geweest. So ons gaan nou gou afstap na die fonteintjie toe daaronder. Ja, en dit is 'n amazing dag vandag. Soos warm, maar nie soos bedompig warm nie. So ja, gaan ons 'n bietjie stap sis. Okay, ons is op ons fietsen. Ons ry actually in Central Park. Ja, ek wil nie val nie. Anders moet ek insurance uitneem. Oh shit. Ja, ek het net amper omgeval, so. Hier speel hulle baseball. Very awesome.
Hier's baie mense wat draf oral. En baie soos rent-a-car, paddle cars. En soos hier ry lekker. En ek ry met een hand. Het is flippin' awesome. Hy ratte. Dis hier funky ratte aan die gang daar, maar dis okay. So ja, dit is ons. Hier ry ons. En daar's rollerbladers. Hi sis. En afdraad. En die vrou wat haar masker aan het van toe sy soos 3 is of iets. Hier kom sissie. Oh my god. Killer hill. Ik denk ik ga kotsen. Als er niet staat, ons gaan nou ons fietsen teruggeven. Ja, ons gaan nou ons fietsen baren, so bye. Okay, ons is 'n bietjie bleek en duiselig van die fietsry. Ek weet nie of jy kan sien nie. So ons het KFC. No, you guys can take it. It's fine. So ja, ons het nou KFC. En ons sit hier buite die KFC naby Macy's. Daar's Macy's actually. Die Empire State is in hierdie pad af. So ons gaan nou ons kaartjies optel. Maar eers gaan ons eet want ons is bietjie duiselig. So ja, hier gaan ons KFC experience. Oh wow. Hoe proef het? Is lekker? Scared. Ik kom nou op. Ja. Okay, ons is in Madden Tussauds. Daar's Michael Jackson. En daar's die rij. En daar's freaking 42nd Times Square. It's crazy daar buiten. Okay. These are the choosing pads. Okay, hier is cinemas. Ons is net in Madden Tussauds. Daarachter. Ons gaan naar huis toe. Last year, die laaste tyd in die opkom. Maar die Subway was toe, het ons nou weer ingekom. O, soos het reguit oorgaan. Daar so is die Subway, is daar reguit voor ons? Ja, ja. Chico baie mense is hier, so it's crazy.